Dis 'n brawe mannetjie die. Gaan loop kyk hy nou of wat doen hy. Oor die dak, kyk. Nee, ons sien hulle jou voor. Waar is daar bok nou? Jesus, maar het nog nie geskree nie. Ja, jy sien hulle nie. Sy is nog nie gevang nie. Het is nie bewassing, hier is die koe nie ooie nou. Sy sê, wacht nie, maar hy is almas geruik. Daar was sy achter die ding is. Waar? Ek denk het sien nou. Waar? Achter die bos? Ja, daar is die recht. Hier sit sy recht voor ons. Hier sit sy. Kijk, kom sy. Kom, go, jy moet hierdie enetjie vang en luister. Have you got it in the movement? All of it. Nee, ek het nie. John, ek is so blind. Oh, Gerrit, dit is nie. Wacht, sy is goed, maar nie, sy is amper dood. Nee, sy is just dood, basically. Ek het nog nooit gesien, rooi bokke doen dit nie. Ek hoor, nee, is dit olie van. Nee, dit is hulle mond. Nee, hier is my vreemd. Ek kan ek nie kyk nou, hè. Did that just happen? Yes. Daar is een klein babiekie bok, kijk, kom in die kere rug. Hy kyk nou vir die. Dis crazy. Man, lewe. Man, lewe. Wat is die strekking sit nou kom? Sy is maar die keel beet. Sy is versneerig, man.